Asai en welkom terug aan al ons vriende. Lekker om weer met jou te gesels van hierdie kant van die kamera af. En ek wil vanoggend hê ons moet gaan kyk na 'n baie kontroversiële onderwerp. En hierdie onderwerp is veral 'n onderwerp wat ons in ons Pinkster, as ek dit so kan stel in aanhalingstekens dat ek net myself regstel hierso, wat ons in ons Pinkstergeleedere baie sterk ervaar en baie sterk sien. So vanoggend wil ek so 'n bietjie gaan kyk na die bloed, die aanwending van die bloed van Jesus en hoe, waarvoor is die bloed gestort en wat doen die bloed vir ons? Want ons kyk maar net, as ons kyk na ons Pinksterkerke oor die algemeen, dan kom ons agter hoe mense die bloed van Jesus aanwend. En dan vra ons partykeer vir onsself af, hoe skriftuurlik is dit wat mense sê? Nou vandag gaan ons bietjie kyk daarna en ek wil jou tog aanraai om hierdie videogreep gedeelte te kyk tot aan die einde toe. So, ook wil ek jou vra om hierdie video te like en te onderskryf en as jy 'n opmerking het, los dit onder in die opmerking gedeelte en ek kom terug na jou toe. Nou maar toe, hoeveel keer het ons gehoor in bidsessies dat mense die bloed pleit? En dat mense hulle kinders, die kat, die hond, die kar, die huis en alles wat jy aan kan dink, kom mense dan pleit hulle hierdie goed onder die bloed van Jesus. Maar wanneer ons kyk na hierdie goed, dan hoor ons maar die hond het nog steeds siek geraak en die kat het nog steeds siek geraak en die kar is nog steeds ingebreek by of die kar het nog steeds gebreek, maar ons het die kar dan onder die bloed van Jesus gepleit. Ek het my huis onder die bloed van Jesus gepleit en nog steeds is daar by my huis ingebreek. Dan vra mense dan gewoonlik nou, waar is die krag van die bloed? Het ons die bloedkrag of ons het ons die bloed van Jesus dan reg aangewend? Jy sien, wat het gebeur? Ons het die bloed van Jesus, ons het die krag van die bloed wat ons dan nou so pleit, het ons goedkoop gemaak as gevolg van ons tradisie en ons oorlewering. Jesus sê daar in die skrif, hy sê, dis julle tradisie en julle oorlewering wat my woord kragteloos maak. Nou vandag wil ek hê ons moet gaan kyk wat sê die skrifte rondom die pleit van die bloed of rondom die bloed. Waarvoor was die bloed gestort gewees en wat is die betekenis daarvan? As ons regtig gaan sit en dink mense oor die manier wat ons oorgeerf het van ons voorouers af, dan moet ons onsself net, ons kan maar net agteroor gaan sit en gaan lag vir onsself, as ons sien hoe onkundig ons werklik was. Hierdie tipe van uitlatings het ons gemaak, omdat ons die Satan wou dreig, en omdat ons gedink het, die pleit van die bloed gaan ons immuniteit teen hom gee, wanneer ons hierdie tipe van ding proklameer. Die bloedaanwending soos wat ons nou besig is om te bespreek en te verduidelik, was nooit deur die apostels of die disippels in die Nuwe Testament gepraktiseer. Kan ek dit weer sê? Die bloedaanwending of die pleit van die bloed, soos wat ons dit nou spreek, pleit dit oor die kat en die hond en die kar en die huis en my kinders en my kop en al hierdie tipe van goed, is nooit deur die apostels in die Nuwe Testament of die disippels in die Nuwe Testament gepraktiseer nie. Dit is baie belangrik dat die applikasie van die bloed, soos wat dit nou gespreek word, ook nie uitgenoem word in die volle wapenuitrusting van God nie. Maar ons gaan so 'n bietjie later in hierdie gedeelte, gaan ons kyk daarna. Nou waar kom hierdie tradisie vandaan? As ons kyk van die pleit van die bloed, dit kom van iewers af. Nou ons wil vandag gaan kyk, waarvan af kom dit? Hoe dit gekom dat dit by ons in die kerk ingekom het? En dan die eerste gedeelte waarna ons gaan kyk, is Exodus 12 vers 7. En as ek vir julle kan verduidelik, om die video nie te lang te maak, as ek vir jou verduidelik wat daar staan, dan sien ons, dit is die gedeelte toe die Israeliete uit Egipte uitgekom het. En God het vir Moses gesê, dat elkeen van hulle 'n lam moet slag, en dat hulle die bloed moet vat en aan die deurposte moet smeer. Jy kan het kan lees in Exodus 12 vers 7. Hy sê, hulle moet die bloed neem en dit stryk aan die twee deurposte, en aan die bootdrempel en aan die huise waarin hulle dit eet. Ek wil hê jy moet baie belangrik oplet hierso. Hulle sê die bloed moet aan die deurposte gesmeer word, nie aan vensters nie. Baie belangrik, hy praat van die deurposte.
En voordat ons verder gaan ondersoek instel, moet ons eers na 'n paar goed gaan kyk. Ons moet besef, my vriend, broer en suster, ons moet besef dat die Ou Testament is 'n skaduwee van die Nuwe Testament. Met ander woorde, in 'n skaduwee sien ek nie so baie detail soos wat ek in die werklike sien. Stem jy met my saam? Met ander woorde, wanneer die skrif sê dat die Ou Testament is 'n skaduwee van die Nuwe Testament, dan weet ons ook dat die skrifte praat simbolies. In die Ou Testament maak van baie simboliek gebruik. OK, maak van baie metafore gebruik. Kan ek 'n voorbeeld noem, byvoorbeeld? Abraham kry 'n belofte van God af dat hy sê God sê vir Abraham, hy sê Abraham, kyk op na die hemel en Abraham kyk op na die hemel en hy sê jou nageslag sal wees soos die sterre aan die hemel en soos die sand aan die see. Nou kom ons gaan kyk daarna. Beteken dit dat Abraham se nageslag sterre en sand gaan wees? Nee, glad nie. Dit is beeldspraak wat God vir Abraham met Abraham oor praat. Jou nageslag sal soos die sterre. Met ander woorde, as jy die sterre kan tel, dit gaan oor die getal daarvoor. Met ander woorde, God gebruik beeldspraakie. Net so sien ons dat die Ou Testament baie beeldspraak in het en kan ons na hierdie beeldspraak gaan kyk wanneer dit kom by die Nuwe Testament. Nou is u reg daarvoor. Nou kom ons gaan kyk 'n bietjie na die simbolisering van dit wat uit Egipte uit gebeur het met die Israeliete. OK? So, hier kom God en hy sê vir Moses, hy sê Moses laat hulle 'n lam slag en laat hulle die bloed van die lam vat en dit aan die deurposte smeer. En wanneer hulle dit gedoen het, moet hulle in die huis ingaan en hulle moet daar bly. Dit is wat God vir Moses sê. Nou goed, ons kan sien in die Nuwe Testament in die simbolisering dat Jesus is die deur waardeur ons moet ingaan. OK, kom ons kyk daar na skrif, Johannes 10 vers 9. Hy lees daar, hy sê, ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal ingaan en hy sal uitgaan en hy sal weiding vind. Met ander woorde, hier kan ons sien, beteken dit as Jesus sê hy is die deur, beteken dit hy is 'n fisiese deur? Jy moet die deur oopmaak en nee, hy beteken hy is die weg. Jy moet deur hom gaan, dis selfe simboliek. Die Ou Testament, die bloed wat aan die deure gesmeer is, om in die huis in te gaan, is Jesus is die deur. En ons moet deur hom ingaan, dit is tog wat hy vir ons sê. So baie van ons ken die skrif in Johannes 14 vers 6. En kom ons kyk wat sê hy daar. Hy sê, en Jesus antwoord vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kan uit die Vader kom behalwe deur my nie. Met ander woorde, wat sê Jesus weer? Hy sê, as jy by die Vader wil uitkom, ek is die deur. Kom deur my na die Vader toe. OK. Hebreërs 10 vers 19, nog 'n skrif. Onthou, ons gaan nou na skrif kyk, want ons het nou gesê, die aanwending van die bloed wat ons gesien het, ek wil dit vandag vir jou onomwonde verklaar, is onskriftuurlik, soos wat ons dit gedoen het. Ons pleit dit oor alles, want ons dink die bloed gaan ons beskerm. OK, Hebreërs 10 vers 19 sê, terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus, vers 20, op 'n nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. Met ander woorde, wat sê ons hierso? Dat Jesus is die weg. Hy het vir ons die voorhangsel geskeur wat sy vlees is, deur sy bloed aan die deurposte te smeer. Het hy vir ons die weg gemaak om in te gaan en ons 'n groot priester oor die huis van God het. Laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van die slegte gewete en die liggaam gewas met water. So wat het die harte gereinig? Wat het die gewete gereinig? Die bloed van Jesus het dit gereinig. Hy het dit skoon gemaak. Is jy met my? So met ander woorde, wat is die deur? Jesus sien ons nou, nommer 1 is die deur waardeur ons na die Vader gaan, en die deur, wanneer ons hier deur gaan, dan reinig die bloed. Hy was ons skoon, sodat ons by die Vader kan gaan staan in 'n regstaande posisie, in 'n posisie van geregtigheid. Maar die tweede ding wat ons wil kyk na, is ook dat Jesus is nie net die deur nie, hy is nie net die weg na die Vader nie, maar hy is ook die lam wat vir ons geslag is.
Nou net soos in Exodus 12 kan ons sien dat hulle moes 'n lam vat en hulle moes die lam slag. Die bloed moes hulle uittap en in 'n bak sit en die bloed moes hulle aan die deure sit. Maar dit is nie waar dit geblei het nie. Hulle moes daai lam geëet het. En hierdie lam moes sonder gebrek gewees het. Gaan lees dit gerus daar in die Ou Testament. Nou lees ons in Hebreërs 9 vers 12, lees ons ook, hy sê, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie. Hy is die lam, onthou dit. Hy het hierdie weggemaak, nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed het hy eenmaal ingegaan in die heiligdom en in ewige verlossing teweeggebring. Hoekom? Hoekom? Want toe hy sy bloed gestort het, toe hy die lam geword het wat vir ons geslag is, is die offergawe van die lam was vir my en vir jou en vir elke persoon wat hom wil aanneem, maak nie saak watter geloof hy is nie, as hy Jesus Christus erken as die seun van God en hy eet die lam, hy benooi die lam deur middel van die gees in sy hart in, dan sal hy gered word. Met ander woorde, met sy eie bloed het hy ingegaan en vir ons 'n plek gebring net een keer. Daar gaan nie 'n tweede keer wees nie. Hy het dit net een keer gedoen vir almal. Hy gaan nie nog weer 'n keer kom om dit vir enige iemand anders te doen nie. En met ander woorde, en die skrif sê, hy het 'n ewige verlossing teweeggebring. Kyk wat sê vers 13. Want die van die Hebreërs 9 vers 13, want die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die verontreinigings besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees. Vers 14, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God geoffer het, julle gewete, kyk wat hy sê, reinig, nie beskerm nie, reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Dit is baie, baie belangrik, my vriend, dat ons dit besef, dat die bloed van Jesus reinig ons, hy maak ons skoon. Jy sien, want die vlees, die sonde, kan nie in Godse teenwoordigheid staan nie. Dis hoekom die priesters in die Ou Testament op die versoendeksel moes hulle die bloed smeer op die versoendeksel, sodat God deur die bloed, wat was in die ark gewees? Daar was die wet van Moses, die staf van Aaron wat geblom het, en daar was manna. En wanneer God deur die bloed na die wet kyk, dan is daar genade en barmhartigheid. Maar wanneer daar nie bloed op die versoendeksel is nie, dan sien God die wet raak, en wat doen die wet? Die wet oordeel. En die wet sê, jy is skuldig, maar wat sê die bloed? Die bloed roep constant vir my en vir jou uit, onskuldig, onskuldig. Met ander woorde, wanneer die Vader na ons kyk, en die bloed van Jesus, wat ons gereinig het, is oor ons, is deur ons, dan kyk hy na ons en hy sê, en hierdie bloed roep uit namens ons, onskuldig, onskuldig. Is dit nie waar? Is dit ook nie wonderlik nie? Ja, ek wil bietjie gaan kyk waar lê die lewe. Kom ons gaan kyk waar lê die lewe. Levitikus 17 vers 11 sê dit so baie mooi. Hy sê, want die siel van die vlees is in die bloed. Kan ek dit weer sê? Levitikus 17 vers 11, die siel van die vlees is in die bloed, en ek het dit aan julle op die altaar gegee, om vir julle siele voorsiening te doen. Kan jy mooi hoor wat sê die skrif? Die bloed is gegee om vir ons siele voorsiening te doen. Met ander woorde, die bloed spreek namens ons, en die bloed verklaar ons constant onskuldig. Ons is nie klaar, kom ons gaan na die laaste gedeelte, hy sê, want die bloed bewerk versoening deur die siel. Is dit nie wonderlik nie? In die Ou Verbond sê die skrif, dat die lewe in die bloed is, maar in die Nuwe Testament, is die lewe in die woord, baie belangrik. In die Nuwe Testament is die lewe in die woord. Wie is die woord? Jesus is die woord. Hy sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Jesus is die woord. Johannes 6 vers 63. Dit is die gees wat lewendig maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees
en lewe. Johannes 6 vers 48. Kyk wat sê Jesus. Hy sê, ek is die brood van die lewe. Met ander woorde, die ewige lewe is vir hulle wat in hom glo. Hy is die woord. Glo die woord. Hy is die voortgaande en lewende woord. Kyk wat sê Matteus 4 vers 4. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Met ander woorde, Jesus is die woord. Hy is ook die lewe. Nou die tweede punt hierso wat ek wil gaan kyk na is die bloed en sonde. Kom ons gaan kyk dan. Die bloed van Jesus is die enigste oplossing vir sonde. Vriende, kan ek het weer sê. Die bloed van Jesus is die enigste oplossing vir sonde. Dit is hier waar die krag van die bloed lê. Dit was sonde weg. Wat is die krag van die bloed? Kom ons sê dit so. Wat is die krag van die bloed? Die krag van Jesus se bloed is, dit was sonde weg. Prys die Here. Kan ek het so in wat ek nou wil sê is ek sê dit met geen disrespek teenoor die prys wat die Here Jesus vir ons betaal het. Ek wil net 'n voorbeeld noem. As ek sê dat die krag van oumo waspoeier is om die vuil hemp skoon te maak. Wat sê ek? Ek sê dat as ek nie oumo in die water gooi nie, dan gaan die vuil hemp nie skoon word nie. Dis presies dieselfde wat die bloed doen, as ek dit in 'n selfde simboliese manier kan gebruik, dat wanneer die siel nie deur die bloed gewas word nie, dan word hy nie skoon nie. Met ander woorde, nou kan ek na 'n ander gedeelte kyk, met ander woorde, ek sê nie, die oumo seep beskerm nie die hemp nie. Die oumo seep was die hemp. Dis dieselfde met die bloed. Die bloed beskerm nie die siel nie. Die bloed was die siel, sodat hy voor God die Vader kan kom, toetree, skoon en rein gewas. Kyk wat sê Openbaring 1 vers 5. En van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sonde gewas het deur sy bloed. Kan jy sien? Met ander woorde, die bloed was ons skoon. Kyk wat sê 1 Johannes 1 vers 7. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. Kyk wat sê hy. En die bloed van Jesus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Kan jy sien wat sê hy daarso? Bygelowige aanwending, my vriend, van die bloed van Jesus sal jou nooit van die Satan beskerm nie. Ons kan nie sê ons skuil onder die bloed, maar ons gaan aan met ons sondige maniere nie. En dan verwag ons dat ons immuniteit teen die duivel moet hê nie. Nee, glad nie. Sonde maak deure oop vir demoniese aanval. Dit is baie belangrik dat jy dit onthou, dat dit moet weet. Sonde maak deure oop vir demoniese aanvalle. Dis hoekom ek nie die bloed kan beskerm, want dan maak ek die bloed oor my kan pleit, want dan maak ek die bloed goedkoop. Jy sien, en wanneer ek dan sondig, beteken dit dan die bloed het my nie beskerm nie. Wanneer daar iets gebeur in my lewe wat negatief is, dan beteken dit die bloed het my nie beskerm nie. En dan verloor ons geloofwaardigheid in God, omdat ons die verkeerde manier die bloed op aangewend het. 1 Johannes 5 vers 18, kyk wat sê daar. Ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, nie sondig nie. Maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. Jy sien, want ons moet wedergebore word. En wanneer ek uit God gebore word, dan het die vyand nie hou vas op my. Persoonlike heiligmaking, en dit is so belangrik. Persoonlike heiligmaking is baie belangrik vir ons beskerming. Hierdie is 'n lewe wat in die woord sy besit het, sy bestaan het.
En dit beteken dat die volle wapenuitrusting van God trek ek aan en die volle wapenuitrusting van God is die ene wat my beskerm. Ons moet in alle tye kan sê, daar staan geskrywe. Ons lewe is in die woord. Ons lewe is woordgedrewe. Nou, as die bygelowige aanwending van die bloed ons beskerm het, waarom word dit nie in Efesiërs 6 genoem by die volle wapenuitrusting van God? Jy kan ek hierdie vraag weer vra? As die bygelowige aanwending van die bloed van Christus ons beskerming was, waarom word dit dan nie in Efesiërs 6 genoem by die volle wapenuitrusting van God? Hoekom nie? Jy sien, want die volle wapenuitrusting van God, my vriend, is dit juist dit wat ons beskerm. Die volle wapenuitrusting is juist daar. Dis die bekleedsel van die Heilige Gees in my lewe. Dis die beskerming, dis die salwing van die Heilige Gees in my lewe. Ek weet dat ek is verlos, die helm van verlossing het ek op. Ek weet ek staan in die geregtigheidsposisie, want ek het die borswapen van geregtigheid aan. Ek weet ek het die skild van geloof, want geloof in Jesus Christus is die een wat die vurige pyle van my afweer. Ek weet dat ek het die gordel, die beld van die woord aan. En die woord is soos 'n tweesnydende swaard, die swaard van die Gees. Dit sny deur murg en been. En ek weet, ek kan met die skoene van bereidwilligheid kan ek loop en ek kan hierdie woord kan ek gaan verkondig. Dit is die beskerming van God in my lewe, deur die wapenuitrusting, nie deur die bloed nie. Hier is ons 'n skrifgedeelte wat ook misgeïnterpreteer word en ek wil hê ons moet so 'n bietjie gaan kyk daarna. Openbaring 12 vers 11. Kom ons kyk daarna, dan trek ons hom so 'n bietjie uit mekaar uit. Hy sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam. Ons het nou net daarna gekyk. Kom ons stop net hierso. Hoe het die lam vir ons oorwin? Deur sy bloed wat hy gestort het. Met ander woorde, wat het sy bloed gedoen? Sy bloed het ons gewas, dat ons in 'n posisie teenoor die Vader kan kom, wat ons 'n geregtigheidsposisie noem. Ons is onskuldig, ons word onskuldig verklaar en dit is wat die bloed doen. Die bloed het oorwin en die bloed roep namens ons. Met ander woorde, hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Ons het die skoene van bereidwilligheid aan om die evangelie van vrede te verkondig. Ons getuienis is om die woord van God te spreek. Sê die skrif nie daar in spreek en hy sê dat lewe en dood sit in die mag van die tong. Met ander woorde, ons getuienis, hoe ons spreek, hoe ons teenoor ander getuig, is dit wat ons die oorwinning gee. Nie deur die bloed te pleit nie. Hierdie skrif word gebruik om die bloedapplikasie te regverdig. En ons het nou juis gaan kyk daar, hoe ons eintlik oorwin. Ons kyk ook daar in Hebreërs 12 vers 14, hy sê, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy, dit is Jesus, dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom kon tot niet maak, wat mag het oor die dood. Dit is die duivel. As gevolg van die bloed wat gestort is en ons gewas het, daarom is ons skoon gewas. Nou kan die Satan ons nie meer aankla nie. Hierdie gedeelte bewys juist dat die werk afgehandel is aan die kruis. Ons getuienis verbreek magte en owerhede en vestings. En ons kan dit sien in Handelinge 19. Nou kom ek verduidelik gou vir jou aan Handelinge 19 vanaf vers 26 tot 27 wat het hier gebeur. Kom ons kyk gou daar. Die apostels het in Efese ingekom en as gevolg van hulle getuienis hoe hulle die evangelie gepreek het, hoe hulle die woord uitgedra het aan mense, hulle getuienis, het hulle die hele gemeente of die dorp of die streek van Efese, het hulle omgedraai en na die Here Jesus toe gebring in die koninkryk van God. Jy sien, hulle het dit nie gedoen deur die bloed te pleit nie. Hulle het dit gedoen deur hulle getuienis, dit wat hulle gedoen het. En jy kan dit gerus self gaan lees. Kom ons kyk wat sê Romeine 12 vers 2. Word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed.
sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Hoe word ons verander? Hoe word ons beskerm? Nie deur die bloed te pleit nie, maar deur die vernuwing. Hoe word ek vernuwe in my gemoed? Deur die bestudering, die hoor van die evangelie. Kyk wat sê die woord. Hier word die woord applikasie verwag. Jesus het sy bloed eenmaal gestort en dit aangewend op die versoendeksel. En ons het nou net gekyk daarna en u kan ook gerus asseblief gaan kyk na die volgende skrifte. Kan ek dit vir jou sê? Hebreërs 10 vers 12 tot 14. Hebreërs 9 vers 12 tot 14. Hebreërs 9 vers 24 en 25. Hebreërs 12 vanaf vers 24. Die bloed bring konstante voorsiening vir my en jou, my broer en suster, my vriend. En dit praat ook namens my en jou. Hebreërs 13 vers 20 kan jy ook gaan lees. Jesus het sy deel gedoen. Nou is dit ons plig, my vriend, om ons deel te doen. Sy deel was om sy bloed te stort om ons te was, sodat ons in die lig kan wandel. En dit is wat 1 Johannes 1 vers 7. As ons in die lig wandel soos hy die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus, sy seun, reinig ons. Jy sien, maar ons moet in die lig wandel. Daar is 'n woordjie as. Hierdie woordjie as beteken as iets wat ek moet doen van my kant af. Kyk wat sê Psalm 119 en ons ken almal hierdie gedeelte. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. God se genade is baie groot. Baie van die goed wat ons in 'n ou seisoen gedoen het, waar ons die bloed van Jesus gepleit het en iewe demone uitgedryf het met die bloed van Jesus, beteken dit nie dat ons akkuraat was met die skrifte nie. Dit beteken nie ons het dit raak of reg aangewend nie. Onkunde, omdat ons onkundig was, het God nog steeds gekom en het sy woord kom bevestig, omdat daar genade en barmhartigheid is vir my en vir jou. Hy het sy woord kom bevestig, maar nou dat die woord gekom het, nou dat die waarheid gekom het na jou en my toe, oor waarvoor is die bloed regtig daar, nou kan ons nie meer sê, ons weet nie of ons het nie geweet. Is jy met my? Ek probeer nie die duivel intimideer deur die bloed nie. Ek pleit nie die bloed oor my gedagtegange nie, daarvoor is die helm van verlossing daar. Ek pleit nie die bloed van die kinders nie, ek pleit nie my bloed oor my huis nie, nee, daarvoor is ek daar, want deur my, in my en deur my, werk die Heilige Gees, omdat ek in hom is, volgens Johannes 15, wat hy sê, bly in my soos wat ek in jou bly. Alleenlik dan sal jy vra net wat jy wil en jy sal dit verkry. So, wanneer het ek beskerming? Wanneer ek in Christus ingeets is, en wanneer ek in hom bly. Nou sê die skrif, hy sê, julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek. Die oomblik wat die vyand vir jou in die hande kry, dan kom die negatiewe na jou toe. Jy sien, wanneer ek wegkruip, dan sê ek in Christus, dan kan hy maar loop en soek. Hy gaan my nie in die hande kry nie, want ek is verskuil binne in hom. Is dieselfde met Psalm 91. Psalm 91 kan nie jou huis en jou kar en ek weet nie wat alles beskerming nie. Nee, Psalm 91 is 'n posisie in Christus. En die enigste manier hoe ek in daai posisie kan kom is om deur die bloed gewas te word, sodat ek op 'n onskuldige en 'n regverdige posisie kan staan. Ek hoop dit maak vir jou sin vandag. Baie dankie dat jy saam met my gekuier het vandag. Ek wil tog vra dat jy hierdie videoetjie sal like en sal onderskryf aan hierdie video. En tot op volgende geleentheid wat ons mekaar weer sien. Shalom.